Hallo almal, ek is Ragni Kloete, 25 jaar oud en oorspronklik afkomstig van Plettenberg Bay, Kranshoek. Ek is die jongste dogter van my ma en oorlede pa. Ek het my laerskoolonderrig by Kranshoek Primêr deurgebring, waar ek in graad 3 bekend gestel was aan die Born in Africa program. Ek onthou dit asof dit gister was, hoe Liewe de Baker in Juffrou Fayet se klas stap en sê sy soek haar peetkind. Die gevoel van opgewondenheid, liefde, sowel as geluk het oor my gekom toe ons oë ontmoet. Sedert het sy vir my soos 'n tweede mamma kom word. Peetma is 'n dapper vrou, dis hoekom ek so baie van haar hou. Altyd 'n glimlag en 'n helpende hand, sy bring haar deel aan albei kant. Wat 'n warm moederhart, haar liefde ken geen smart. Gelukkige verjaarsdag Peetma, geniet dit in Suid-Afrika. Bravo! Net toe ek dink dis die begin van my sprokiesverhaal, tref tragedie my die volgende jaar in 2010. My pa sterf af. Dit was moeilik, maar Born in Africa was daar in alle opsigte, emosioneel sowel as finansieel. Dit was ook die jaar waar my pa die fondasie van ons nuwe huis gelê het. Sy sterfte was my ma nie finansieel bevoorreg om ons huis te voltooi nie en dis waar Born in Africa ingestap het en ons aan die hand gevat het. Born in Africa het ons se dak sowel as die vensters laat insit. Met die hulp van Born in Africa kon ek tot en met graad 6 my primêre skoolloopbaan voltooi by Kranshoek Primêr. Met puikuitslae was ek aanvaar by Wittedrift Hoërskool om die res van my skoolloopbaan te voltooi vanaf graad 7 tot en met graad 12. Danksy Born in Africa kon ek gedurende my hoërskoolloopbaan aan elke geleentheid deelneem, vanaf uitstappies en kampe met mede Born in Africa vriende tot sporttoernooie sover soos Kaapstad. Daar was nooit 'n nee reg nie, jy kan nie, maar altyd die volgende woorde van my mentor Belinda: "Reg nie, Isabella het dit al reeds afgehandel." Met die hulp van Born in Africa en al my peetouers kon ek vir 'n onderwysgraad studeer sowel as honeurs in onderwys vertaling. Met my eerste graad en in die middel van my tweede graad was ek aangestel by De Vos Malan Primêr in Port Elizabeth. Ek is huidiglik 'n graad 2 onderwyseres as ook die graadhoof van graad 2. Toe voel ek is Born in Africa vir my kinders. Vir al die jare se motivering, inspirasie en help wil ek baie graag dankie sê aan Born in Africa, my mentors, my peetouers en almal wat 'n helpende hand was vir my gedurende die tydperk. Ragni Kluti with distinction. Ragni!